Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Hopefield Darling. Sedert Januarie het ons 198 mm reën gehad, 187% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraaddae staan tot dusver op 1383. Dit is 113 graaddae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die ergste winddag is Maandag met ongeveer 12,1 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag hoog wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.